Goeienaand, baie welkom by 4 Anglers, die digitale platform wat hengel levendig hou. Goeienaand, het ons weer een span van Supercast hier met aanlyn met Supercast. Kalk en jou span, baie welkom hier by ons vanaand. Is lekker om julle weer op 'n Vrydagaand hier te hê. Werner, baie dankie. En ek dink van die manne wat nou al so bietjie langer in die game is, sal lappies omtrent geen aankondiging nodig het nie, maar dis Kasper, as ek jou naam mag sê. Lappies, soos ons hom ken. En ek dink ons gaan 'n baie interessante gesprek hê vandag. Waaroor praat ons? Wat is Lappies se spesialiteit en waaroor gaan ons vandag met hom gesels? Jy Werner, en ek dink dis een van ons vrae wat verskriklik baie opgekom het, want jy weet almal wil 'n vis vang, maar jy weet inherent in jou hart wil jy 'n groot vis vang. Nou, jy weet hoe maak ek met die groot vis? Hoe voer ek hulle? Want dis so 'n belangrike komponent van jou van hoe jy dit doen. Weet daai visse is nou al 'n bietjie uitgeslape en ek dink Lappies gaan ons rustig deurpraat deur wat hy nou al deur al hierdie jare geleer het om daai groot manne uit te oorlê, jy weet, en metodes en meganieke en 'n bietjie opbreek van die voere. So jy weet, ek wil my nie self daarop op vergewis nie, want ek is nie 'n vreeslike groot vis hengelaar nie. Ek is maar 'n bietjie klein vis hengelaar. Ons gaan vir Lappies sommer direk aan die woord sit. Dankie Skalk, is ook vir my 'n baie interessante onderwerp en Lappies, ek gaan vir jou al die moeilike vrae vra, want dis een van die dinge wat ek ook wil weet. Dis iets waarmee ek altyd sukkel en ek is ook maar tradisionele ouetjie wat baie meer kleiner vis vang as groter vis, so dis is vir my 'n baie goeie belangstellingspunt en ek dink 'n plek waar ek kan leer. So Lappies, baie welkom hier by ons vanaand en dankie dat jy die tyd gemaak het om saam met ons te kuier. Baie dankie Werner en ook dankie aan Skalk wat my die geleentheid gee om met julle te kan gesels. Net op einde van die dag, jy wil baie graag ook maar dit wat jy kan inploeg ook deel met die mense. So wat jy saai sal jy maai. So en ek glo dat die mense daar buite wat sal wil luister en die goeders ter harte vat en dit gaan eksperimenteer, goeie resultate sal gee. Nou, jy het nou 'n baie belangrike konsep daal klaar genoem en ek wonder of dit nou van betrekking het of tot betrekking het op die vis ook. Jy het gesê wat jy saai sal jy maai. So die manier wat jy jou voer saai daar in die water het uit die aard van die saak ook 'n sekere impak, is dit nie waar nie? Nee, verseker en dan op die einde van die dag, jy weet, soos ek al vir by reëlmaat vir die mense by die water sê, is as jy met die mense gaan staan en gesels en jy praat net oor hulle metodiek wat hulle toepas, wat maak dit dat jy hengel en wat jy, hoekom voer jy op daai afstand en wat is dit wat jy voer op daai afstand? En nou kyk jy jou so snaaks aan en hy sê vir jou, maar wat bedoel jy eintlik? Hy sê vir hom nou, kan jy my sê hoe diep is dit daar op 55 meter? Dan het hy nog 'n grote frons op sy voorkop en dan vra ek vir hom nou, maar kan jy dalk vir my sê hoe lyk die struktuur onder die water op 55 meter? Dan is die ou besig om heeltemal, jy het hom nou heeltemal deur mekaar. Dan begin jy vir hom verduidelik van die metodes hoe ons te werk gaan om die waterdieptes te bepaal, asook om die kontoure onder die water te kan sien. En as jy dit dan so gewou vergelyk met 'n ou wat hengel met 'n baitboot wat sy eie fish finder op het, daai ou het alreeds die voordeel teenoor die ou wat net normaalweg blind staar en dan in die water en net hengel. So 'n ou wat hengel van 'n rubberdek af of 'n ou wat hengel met 'n aasboot wat alreeds 'n fish finder op het, dit is daai ouens wat 'n voordeel het bo 'n normale ou wat dan sal hengel van die kant af wat glad nie verstaan waarvan jy praat. En dit is belangrik om daai gedeelte vir die mense ook te verduidelik. Maar as ons net gaan praat vanaand oor die manier hoe ons gaan voer en hoe ons die voer gaan toepas en voorberei, dit is vir my gemaklik om daai gedeelte met die mense te deel, maar ek voel net dat ons het 'n definitiewe komponent waar ons by die mense moet gesels oor hoe gaan jy te werk om te sien wat in die water aangaan voordat jy enigiets as aas of voer in die water. OK, maar kom ons vat nou daai punt. Dis nie net wat jy saai nie, dis ook waar jy saai. So jy moet ook vrugbaar grond daar binnekant hê. So kom ons spandeer net so 'n paar minute op waarvoor soek ek? Nou is ek langs die water en jy sê nou vir my ek moet my watse struktuur het ek en hoe diep is dit en so aan. En nou kan ek jou sê okay, nou het ek het al die dieptes en die goed gedoen en waarvoor soek ek? Waar gaan ek die groot vis kry? Reg, so die eerste metode is jy gaan definitief 'n makrofloat nodig hê met 'n redelike groot gewig om die bepaling te kan doen. Die makrofloat is fisies aan die hooflyn reg vasgemaak en jou gewig gly dan net fisies op die hooflyn. So alles gaan sit teen mekaar. As jy dit sou gooi, hy gaan in die water af, hy gaan of tot onder en jy gaan dan begin uitmeet op jou stok. So as jy dit in 'n voet measurement gemaak het op jou stok van jou katrol af, dan kan jy dit tel hoeveel voet jy dit deeltyd uitbring. Dit is 33 cm.
dan pop die makerfluit op die afstand dat jy dit gegooi het. As jy die afstand wil bepaal, dan kan jy dit inklip in die kant van jou control en jy kan op jou meetstokke wat jy het op die oever, kan jy dit weer gaan uitmeet en sien die afstand. So wat jy kan doen is as ek dan nou so by water aankom, dan sal ek dit deeltemaal een oopspoel maak, ek sal die makerfluit gooi, ek sal wacht tot hy gesak het, ek sal hom laat pop. As hy gepop het, dan gaan ek hom inhak in die control. En daarvan af sal ek dan nou werk. Wat ek dan doen is ek sal dan elke keer die stoklengte, sy punt by die waterpunt sit, en dan sal ek net elke keer die stoklengte voor en toe beweeg. Dan weet ek ons nou in, en dit sal ek rekordeer op een chart op die kant. So, die fysische layout van die chart is ook belangrik, wat die mense sal moet kan sien, zodat hulle weet hoe hulle die afstand en dan die diepte kan rekordeer, om het dan te kan uitmerk, zodat jy kan sien hoe lyk het horizontaal in die water en voor en toe. Jy staat nou so en jy kyk net recht voor en toe in die water in, maar as jy die skaal uitgewerk het en jy dit klaar gerekordeer en jy begin al hierdie contouren met elkaar verbind, gaan jy precies sien hoe lyk het voor. Is dit iets wat ek kan gebruik? Precies. So as jy nou naar die plan kyk, as jy sien aan die linkerkant waar die 10 meter staan, het jy een blokkie wat twee blokkies langs mekaar het, dan is daar weer een donker lijn, dan is daar weer twee blokkies langs mekaar en weer een donker lijn. So gaan jy aan tot jy aan die rechterkant is. Alles op die donker lijne is wat jy weer aan die rechterkant, waar daar staan pek, onder daarie gaan insit, op 20 meter hoe diep was het daar. So dit is wat jy dan nou zou sê. So die groot blok, die planview, is die afstand wat jy in die werpgedeelte genoem het, en dan bepaal jy die diepte in die blokkie, en dan skryf jy dit in die blokkie langsom. Dan bring jy die inlichting oor, na die gedeelte toe aan jou rechterkant, as jy die muis nog met jy rechts kan skryf, na daarie toe. So daarie ene sal ek dan sê, is die heel eerste ene naast aan die 10 meters, is een inlichting wat die oorsvat zoen toe. So as jy nou so sê op 30 meter, wat jy dan nou op die planview het, skryf jy daar so en dit is nou 1.2 meter. En op 40 meter is dit dan nou 1.5 meter. Dan begin jy net een kolletjie maak op 1.2, want alles wat daar so aan die heel linkerkant onder 20 is, gaan jy nou sê, dit is een meter of een halve meter, een meter, weer een halve meter en een meter, so dan het jy nou daar so halve meter, 1 meter, 1,5 meter, 2 meter, 2,5 meter, 3 meter, so dan gaan jy net af, en dan het jy daar die skaal vir die diepte van die water, wat jy tot en met waar jy kan, as jy kan die diepte bepaal met die makerfluit op 160, dan is dit recht so. Maar het is baie belangrik om die gedeelte deeltemaal te kan uitmeet. En soos ek sê, is ek voel dat dit is iets wat die mense dalk nie weet hoe om te doen, of dit is iets wat die mense heeltemaal ignoreer en nie doen. En dan, as hy drie kwartier sy sessie is, dan gaan hy achterkom met die vis byt op een spesifieke area, baie gemakkeliker as wat het is waar hy die voer neemt is. En dan begin hy resultate kry aan die einde van die sessie, waar hy van die begin af die rechte plek kon gehengel het. Ok, nou Lappies, as ek nou dit klaar gedoen het, nou gaan ek een of ander type van een profiel en ek gaan een mooie kaart hee daar, wat vir my sê, dis hoe diep het hier is en ek gaan mooi kan sien. Nou, as ek na daai hele ding kyk, waarna soek ek om te sê, dis waar ek gaan begin of dis waar ek gaan voer en dis waar ek gaan hengel? Voordat ek nou nog weer gaan het met saai. Wanneer baie belangrik is jy het altyd onhoorlijke toete hier langs jou koppel en met oore wat jy uitkleen vir al die andere mense. So, as jy in die ding in glo, en jy glo jy hengel in silt, en jy kan groot vis in silt vang, dan is dit jou benadering. Maar wanneer jy jou oore begin uitleen vir mense, en jy gaan achter andere mense aanhengel, dan is dit gewoonlik wanneer jy dan so begin kleitra. So, as jy jou huiswerk gedoen het, en jy voel dat die dam wat jy in hengel, het die groter vis in die verlede al uitgekom in areas waar daar silt is, of areas waar daar modder is, is dit gewoonlik die areas wat jy sou wou soek. Weet, as jy ook gaan kyk na die tye van die jaar, wanneer het daar nou begin in spontyd is, dan is dit definitief meer die modder georiënteerde areas. Maar vis hou eerder daarvan om op een helling te wei, as wat hy regop moet staan en wei. So as jy enige voer sou wou neersit, gaan jy dit neersit aan die bokant, waar die vis, as hulle begin beweeg met hulle pictorial vinne, waar die vis die voer begin rondstoot, gaan dit in elk geval aftriekel naar die onderkant toe, en dit is eindelijk daar waar die helling is, waar jy die aas wil op. Jou voer gaan in elk geval afspoel, en hy gaan makkeliker op die boring aankom, en dan as hy hier kom, is dit ook gemakkeliker om die aas. So jy sal altyd sien, as jy kyk na die oorseese korda video's, wat ander op de tackle baie op tyd focus, is daar goed is baie meer verduidelikbaar, as jy daarna kyk. Maar ja, dit is definitief dat ek sal eerder op die helling self die aas wil plaas en soos die vis die voer aftriekel, sal ek hengel voor die voer of ek sal hengel aan die achterkant van die voer en dan af van waar hierdie contouren dan op jou kaart dan nou reflecteer. As ek nou my kaart gedoen het en ek kry die helling en alles en ek gooi nou my voer hier teen die helling af, hengel ek dan op die voer of hengel ek bietjie verder? Ok, so wat ek gewoonlik sal voorstel vir enige een van die mense wat dan die benadering gaan begin experimenteer mee,
is wanneer jy voer in die water ingooi. Daai eerste tydperk is die benadering dat die kleiner vis, die nuisance vis, onmiddellik sal inbeweeg op die voer. En dit veroorsaak 'n tipe van 'n bytbol. So dit is baie die konsep is baie selfde as wat dit is in die see. Jy het eers die sardines en dan het jy die shad en dan het jy die garrick en dan het jy dan nou die groter vis, die kutas en daai wat dan nou weer van mekaar afvreet. So as jy die voer in die water ingesit het en dit is waar jy gaan hengel, moet jy nie daar gaan dadelik jou stokke neersit. Jy moet jou stokke dan eerder as ek noem dit as swerwer stokke. Ek sal eerder daar as ek hengel met vier stokke, dan sal ek daai vier stokke op verskillende afstande gaan neerplaas en ek sal ook 'n benadering hê van vier verskillende hoekpaase om te kan sien wat is die vertrek. Want gewoonlik daai eerste, kom ek sê 12 ure van jou sessie, as jou sessie oor 3 dae of 4 dae gaan strek, is dit gewoonlik die bepalende faktor van waar sien jy vis heidaglik speel en waar het jy op jou kontoure gevind dat dit is vir jou die aanvaarbare plek wat jy dan nou sou sê, ek gaan hook, line en sinker eerder daai ene kies en ek gaan daarop my hengel fokus vir die tydperk. Okay. Skalk, net so 'n bietjie in algemeen. As ons nou praat van voer en die vervaardiging van voer, dan maak jy 'n voorsiening vir sulke tipe goed om voer te hê vir groter vis spesifiek, of hoe benader jy dit van jou kant af? Werner, en nou moet ek dit op 'n baie mooi manier probeer stel. Dis hoekom ons van mense gebruik maak soos lappies, jy weet, en ander van ons groot vishengelaars, jy weet, daar's 'n skoenmaker daar hier by jou lese. So ons het met hulle lank gesit en jy weet in gehoor wat het groot karp nodig, want jy weet daar's verskillende voere wat ons bymekaar sit, jy weet groot visaas, en ek gaan vir lappe los om dit te doen, maar ons noem dit in kort in ons firma Monster Mix, jy weet vir monster karp. En lappe sal vir julle sê hoekom die verskillende aase bymekaar gesit word, want soos wat hy net nou gesê het, jy weet daai nuisance fish of scavengers of wat ook al, eet daai kleiner aasies, en wanneer jy 'n groot vis wil vang, moet jy vir hom iets neersit wat hom interesseer en jy weet in hom aktiveer, as ek dit so kan stel. En jy weet, ek gaan vir lappe los laat hy dit verduidelik van wat die metodiek rondom die verskillende goed by mekaar is. Jy weet, so is heeltemal 'n ander tipe benadering as wat ons net met 'n gewone voerbol hengel, want ons hengel vir vis en lappe hulle hengel vir groot vis. Jy weet, hulle het 'n teiken groep, 'n teiken vis met 'n sekere hoeveelheid kilos of grootte, en dis hoekom hulle dan hierdie goed doen om daai groot vis nader te trek. Net voor ek na lappies toe gaan daaroor, skalk nou uit die hart van die saak is daar nou definitief iets wat jy kan doen om die vis groter te maak. Maar geld dit by jou normale oeverhengel ook? Kan jy ook net goed bysit om, sonder nou om die spesie manier te gaan hengel in 'n langer tydperk, kan jy iets net by die voer sit om groter vis te trek en maak dit 'n verskil? Definitief, Werner, jy moet net onthou en ek dink dis waar die goue reël inkom, dat wanneer jy papgooi doen, dan het jy baie kort sessie. Dan wil jy 8 ure om daai vis aan die gang te kry, en wanneer lappies hulle byvoorbeeld te nationals hengel, of enige toernooi, dan is dit gewoonlik 72 uur. So jy praat van 3 dae aan mekaar en jy weet, so jy kan 'n dag of wat vat om die vis met daai tipe aas te voer en te lok, waar in die vars water het jy nie daai tyd nie. So wat ons baie keer doen is ons sal byvoorbeeld 'n blikkie koepitte insit, weet wat sagter, groterige aas is, jy weet wat klein en groot vis kan trek. Ons sal bloemhof baie keer met gebreekte grys, jy weet, of 'n swaarder gebreekte mielie tipe ding in jou voerhengel, sodat jy baie grofheid op die bodem los. So in ander woorde, as jou groot vis daar kom en hulle begin maal en eet, jy weet, dan eet hulle dit. Die kleintjies kan dit nie noodwendig inkry en is te hard en te groot vir hom. En jy weet, so met ander woorde, jy vat jou tydperk wat jy het en die aas wat jy, die voer wat jy uitsit, verkort jy. So met ander woorde, jy kramp hom eintlik in om my vis aktief te kry in die korter tydperk. Okay, nou lappies, nou moet ons saai. Nou het ons die plek gekry en ons weet ons moet hier in die hengel, en ons het 'n idee van waar ons gaan hengel. So wat saai ons? Reg, so jy het nou twee opsies. Die eerste opsie is gaan ek my eie voer voorberei. Die tweede opsie is ek gaan na die hengelwinkel toe en ek gaan koop klaar Monster Mix van Superkaas. Monster Mix van Superkaas, baie goed, baie aanbeveelbaar. Skalk het klaar al reeds gesê hoe ons dit aan mekaar gaan sit, en ek gaan gou vir julle verduidelik. Ons sit definitief hempsaad daarin. Ons het baie kleiner maple peas wat ook ingaan, en dan is dit mielies en coconuts. En op die einde van die dag, daardie gekookproses is ook 'n baie bepalende faktor van jou resultaat wat jy gaan hê. Wat op die einde van die dag, as jy dit sou doen by die huis self,
moet jy seker maak dat jy die goed al reeds 2 dae voor die tyd begin voorberei. Want hierdie tyd wat jy dan nou by die water aankom, is daar nie nog tyd vir jou om nou te staan en gaan voorkook nie. En sê jy dan nou al die voer wat jy al reeds gaan, die water in plaas wat jy al reeds voorberei het, wil aanvul en jy gaan weer kook, dan moet jy weer begin souk. En elke keer wanneer jy die goed souk, moet het daarom at least gesouk word vir 12 ure, vooral hem. En dan mielies en tiger nuts het net weer een langer soukperiode, want die riffel wat hy het op die tiger nut moet heeltemal uitswel voordat jy hom in die pot gaan gooi om te kook. So hulle moet een geleentheid gebied word om eerst te gaan water intrek. En in die water moet jy dan natuurlijk die koppie sout sit. So ek sit so in die omgeving van een koppie sout by elke 2 kilo's. So dit klink vir van die mense, dis maar dis baie, maar op einde van die dag, jy wil graag hê dat die goed vinnig moet sier raak. Ek wil net teruggaan met die proces. Met ander woorde, Monster Mix is pre-cooked. Monster Mix is gemaakt, weerskakel, klaar in die fabriek, klaar voorbereid, reg, met preserveermiddel in die blik, so as die ou dan vrijdagmiddag by die werk vroeg kan wegkom en hy wil ook een overnight sessie insit, ry naar die hengelwikkel toe, kry die emmer, hy is reg, gaan naar die dam toe, klaar reg, hy hengel uit die emmer uit, kan sy particles uit die emmer uit as sy kaas gebruik, en dit is wat ek sal voorstel vir iemand wat dan nou op een kort kennisgeving wil gaan groter kaart te hengel, dit is beskikbaar op die raak. Ok, nou kom ons praat een bykie oor wat ons voer en wanneer ons wat voer, want ek hoor nou een hele paar verskillende goed, ek hoor maple peas en ek hoor tiger nuts en mealies en die type goed, dus ek hoor nog niks van boilies en sulke type goed nie, so hoe besluit ek wat ek wil gaan voer? Hoe besluit ek gaan tigers voer of hoe besluit ek gaan maples en mealies voer? Wat maak daar die besluit vir my of wat wys vir my dit? Right, soos ek gesê het, is wanneer jy oor uitleen vir mense, dan gaan jy nie kom tot in jou eie reg nie, want jy wil baie graag self dinge kan doen wat resultate vir jou gee en dit is jy wat dan nou die voorloop oor sal begin raak in jou klap of in jou, hulle noem baie van hierdie mense is in sulke consortiums by jou dam. Al wat ek vir jou kan sê is die belangrike gedeelte is my hengel is definitief gebaseer op hem, is op mealies, is op tiger nuts en dan het ek een baie groot geloof in chickpea as ook een lupin bean wat lyk soos 'n wit boontjie wat 'n baie groot boontjie is. So ek sit dit in die voer om net te verseker dat dit baie makliker sigbaar is deur die vis, want baie keer is vis meer aantreklik op die kleur en ook die beweeg van die voer onder die water wanneer hulle begin voer met hulle pectoralvinne. En ja, daar is definitief 'n tyd en 'n plek vir boilies en ook vir pop-ups, maar die boilies is as jy enigiets in die water in sit en jy wil 'n boilie aas in die water in sit en dit was nie gechopte boilies of boilies in jou voer geplaas in die water as freebies nie, dan is jy eindelijk besig om jou tyd te band. Op die einde van die dag, jy gaan nie 'n groot vis uitoorlee met 1 boilie tussen 20 kg se gemixte particles en jy dink jy gaan hom nou gevang kry. Hy is definitief ook uitoorlee in die verlede, en dis hoekom hy nou al groter geraak het. So hy het geleer uit sy fout uit van die verlede. Ok, nou kom ek by die water. Hoeveel voer ek en hoe voer ek? Dit hang af ook van die damme waar dat jy sal gaan. As ons na SA kampioenskappe toe gaan in Bloemhof, dan is jou maximum 250 kilo's. As ons nou na dam toe sou gaan, soos Rietvlei in Pretoria, dan sou ek voorstel dat jy eerder so toe gaan met dak net 15 of 20 kilo's. So dit is definitief 'n bepalende faktor ten opsigte van teken jy baie groter vis, want Rietvlei se vis wat ek daar teken, is definitief 3 keer die grootte van die vis wat ons sal vang in Bloemhof. Ek dink die laaste 14 karpkampioenskappe wat ek al deelgeneem het by Bloemhof was die grootste karp gevang gewees tydens 'n junior SA's en nie tydens 'n karp SA's. Die ene wat ek gesien het en geweeg was 12 kilo's. En die ene by die SA's was van die karpkant was maar net 9 kilo's. Ja. So dis hoe ek sê, is dit gaan oor die dam se teiken en hoe jy dit dan gaan afbepaal. Bloemhof, baie voer, baie vis, baie scavenger vis en dit is die rede, jy gaan die voer die hele tijd met aanvul, anders gaan die voer nie, die vis het aanbeweeg naar jou recht langs jou toe en dan by Rietvlei is het weer meer kwaliteit voer en meer specifiek dat jy meer akkuraat moet hengel en dan op die einde van die dag is het ook dat jy een groter particle gaan neersit vir die groter vis, want dit is wat jy gaan gebruik voer pas. Nou, hoe groot is een groot partikel? Reg, jy kan kyk na die verskillende groottes aan die tiger nuts. Jy kry hulle al standard, large en dan extra large en dan kry het in een jumbo. Nou, een jumbo is een tiger wat omtrent die groot gedeelte van jou duim se voorste lid sal wees. En dan een standard is omtrent die grootte van jou pinkie se naal. So, dit is in die lang en in die kort. Aan die mealie se kant is dit ook dat jy blikputte, dan het jy dan nou 'n kaboompit,
en dan het jy dan nou giant mice. En giant mice word gewoonlik verkoop alreeds in pre-pack borreltjies wat gegeer is. So jy kan net sien by die hengelwinkels, dit is beskikbaar. Nou, die groter particles, voer ek met die groot particles ook, of voer ek klein en hengel met groot? Hoe maak ek? Baie mense voel dat dit is die approach wat jy moet toepas. Jy het vier stokke, so dis wat ek sê, is jy gooi nie al vier jou stokke se kom ons noem dit maar aas in een emmer nie, soos jy dra nie al jou eiers in dieselfde emmer nie. Jy gaan die aas begin manipuleer. So wat jy kan doen is jy kan twee redelike groot tigers aansit met 'n flotation device as op die een stok. Jy kan dalk twee of drie kaboompotte aansit met 'n flotation device as 'n stopper op die volgende stok. Jy kan dalk 'n gesnyde of gekerfde boilie kan jy opsit, of jy kan dalk 'n tiger vat en jy kan hom boor en jy kan hom met kurk 'n flotation device insit. Andersins kan jy die ding punch en jy kan hom weer kleiner maak. So dit is alles van jou mondering hoe jy dit wil doen. Wat ek gewoonlik doen is ek sal eerder begin met kleiner aas en eerst net vis vang, as wat ek net wegspring en ek gooi net groot aas in die water en ek vang niks vir die rest van die sessie wat ek daar is. Want baie keer voel die mense as hulle die voer in die water gesit het, wil hulle nie graag weer daar gaan om die aas te gaan neersit nie. Maar in my geval is as die kleiner vis eers aan die gang begin kom, kan jy sien dat hierso het ek nou 'n 3 kilo en dan 'n 5 kilo en dan 'n 7 kilo. Die groter vis is besig om in te beweeg en dan kan jy jouself kan aanpas om groter aas te gebruik. Wat is 'n flotation device? Dit is soos 'n high density foam wat ons gebruik om ons punch it uit. Jy koop ook artificial hook aase soos 'n tiger of 'n millipede en dan hy dien dieselfde funksie as wat daai artificial baits dan sou doen, maar al wat gebeur is hy draai die hele hier laat die hier heeltemal reg op staan sodat die aas van as die vis sou kom voer, dan is dit gemakliker want die hoek lê plat op die grond, maar die hier se met die aas op staan op. So dit is eintlik wat dit is. Hy kom net hy bied die geleentheid vir die vis om dit baie makliker in sy mond. Okay. En sê vir my, partykeer praat julle, ek hoor julle ouens praat van frenzy. Wat is dit? Reg, so wat nou gebeur is ek is die ou wat dan in my tigers voorberei 48 uur voordat ek gaan hengel, begin ek hulle al soak met die sout in. Maak seker hulle trek ordentlik water. Dan sit ek hulle op die pot. Dan sit ek hulle op die pot gesit en dan kook hulle hierso so in die omgeving van 2 ure in 'n stoompot. En ek het 'n redelike groot stoompot. So as hy dan 'n dag klaar gekook is, los ek hom in daardie pot in die water en ek gooi hom net oor in 'n emmer en hy gaan saam met my so water. As ek by die water aankom, begin ek nou al uit daai emmer uit nou vir my tigers selekteer wat ek gaan gebruik vir hoekasse. Ek sal aan een kant in 'n houer sit en dan sal ek dit dan nou saam met die mielies en die hemp en die maplepies goed sal ek dan nou begin bolle druk. Ek sit net soepkaas voer by, dan kan ek begin dit hanteer om bolle te druk en dit is die voer hoe ek dit in die water gesit. As ek dit in die water gaan sit, dan gooi ek dit met 'n slingshot. Maar die vraag was die frenzy. Die frenzy gedeelte is die snotterigheid as jy jou hand in 'n emmer sou gedruk het en jy tel dit so op, begin sulke drare aan. En dit is die eerste ding wat die mense wat nie die goed ken nie, afskrik. Daai is eintlik die premium ensiemes en goeders van die tiger nut wat jy saam met die voer in die water in moet kry. So moenie enigstens sleg dink daaroor nie, want hy kan nie suur gaan nie. Dit is net hoe hy homself in daardie frenzy status inkry en al daardie goed is baie gesond en reg vir die vis en dit sal die vis meer aantreklik maak in jou voedplek voor natuurlik. So ek moenie my voer skoon was en al daai goed uitwas en dit mooi lekker mooi maak dat dit goed lyk en so aan nie. Ek moet daai goed saamvat. Ek doen dit definitief as ek my eie voer voorberei. Dan doen ek dit definitief so dat ek daai ensiemes en goeie saam met die voer in die water in kry. Want op die einde van die dag my metodiek is ek sal eerder begin om meer mielies as tigers en alles in die water in te kry om die visse metabolisme vinnig aan te jag as hulle begin eet dat hulle kan maklik eet en ek kook ook my mielies dat hulle oopbars. So dit is my benadering. Ek wil baie graag hierdie vis begin eet en ek sal eerder begin om kleiner vis te vang, maar hulle sal hulle self begin uitdruk. Die kleiner vis sal uitgedruk word deur die groter vis en dan sal ek oorgaan na groter aas soos dit. Lappies, as ek net jy het nou nog gesê jy soek die tiger nuts uit vir die hoek aas. Nou kyk, hier lê 'n klomp tiger nuts hier voor my in die bak. Hoe weet ek wat een is 'n hoek aas? Okay, so wat jy gaan doen is as 'n ding vir jou mooi lyk, as 'n vorm, dan kan jy daai vorm manipuleer waar jy dalk 'n tiger kan vat en jy kan hom in die helfte deursny
en jy vat 'n ander tiger en jy sny hom in die helfte deur en jy sit hulle twee by mekaar en dan het jy dalk 'n groter hoekas as wat dit net een tiger sou gewees het. So jy besluit hoe jy die ding wil manipuleer. Jy besluit ook of jy dalk nou high density foam of a flotation device binne in die twee stukke sit of aan die voorkant wil jy 'n artificial maze bysit. So dit is hoe jy op die einde van die dag die beplanning gaan maak van wanneer jy 'n spesifieke tiger sien, wat is dit wat jy met daai tiger wil maak? As dit 'n redelike groot tiger is, soos ek gesê het nou, die jumbo is so groot as jou duim se voorste lip. As jy daai ouetjie geskil het en jy begin 'n gaatjie deur hom boor en jy sit 'n stukkie kurk in hom, dan is hy al klaar soos 'n neutral balance pipe. So dit is belangrik daai goeders as toepassing wanneer jy hulle gaan selekteer, maak jy ook net seker dat dit is dit waarvoor jy die doel is waarvoor jy hulle geïdentifiseer het asook. Okay, so as ek na die pot tigers kyk en ek haal die groter is uit wat mooi lyk en in 'n mooi vorm het, dan sê ek al halfpad daar. Ons dit is 'n soort van 'n rule of thumb, is dit okay? Ja, want jy moet onthou dat jy koop in kilogram hoeveelhede en wanneer jy dit dan nou sou voorberei, gaan jy daarom nou hier en daar een hê wat dalk nou 'n slegte kolf of 'n merk op het en dit is nie die wat jy wil selekteer. Jy kan hulle eerder saam met jou voer gaan meng en hulle weer terug in die water sit vir die vis om te voer op, maar jy sit eerder 'n beter geselekteerde hoekaas as 'n hoekaas aan. Skalk net so 'n bietjie van jou kant af. Wat vat jy van Lappie se spesie hengelkant af wat jy dink die deursnit hengelaar kan in amper kom ons noem dit nou maar 'n bietjie groter vis hengel. Wat kan ons inbring daar sonder om die hengelstyl te verander? Met gemaak. Watter beginsel kan ek toepas? Wat dink jy? Wat ek het nou 'n klomp goed gehoor hierso en ek verstaan dit en alles. Maar sal jy byvoorbeeld met 'n gewone rietvleisdrop met 'n haarhengel of so iets of? Kyk Werner, ek het dit al definitief gedoen, net eers om jou vraag te antwoord. Jy weet, toe ons die program gedoen het van die gaan ons alweer. Het ons gevoer met 'n klomp tigers met die monster mix. En het ons agtergekom dat daai vis verkies daai tiger maar. So, jy weet, ek het 'n kom ek sê 1 tot 4 ratio gehad wat ek die vis kon vang met mieliepitte. En toe het ek gaan en ek het letterlik 'n figuurlike haartjie gevat, 'n verstroppie haarskroppie met my voerbol. Met ander woorde, ek het hom opgesit op my mushroom en net die haarlengte met ander die stroppie gedeelte met die haartjie om die tiger weg te kry van die hoek af gevat en hom gegooi. En ek het onmiddellik en ek dink jy kan dit onthou die vis gevang of die groter vis in dieselfde tempo gevang want daai vis was aasgeoriënteerd geweest so dat hulle wou sekere goed eet. So ek weet nie of dit jou vraag antwoord. Ja, dit doen. Ek wil net kyk, jy weet, vir die normale hengelaars soos ek, jy weet, is daar iets wat ek kan doen om sonder om nou dit tot die uiterste toe te gaan en heeltemal spees nie toe te gaan of daar iets is wat 'n mens kan doen? Net deur 'n manipulasie van hoe jy voer en hoe jy wat jy aan die aas en ek het die antwoord. Ek dink so dit is moontlik. So jy kan dalk 'n bietjie die groter vis uitsoek tussen die ander deur 'n bietjie monster mix by jou gewone voer te sit en dalk 'n klein tiger aan te sit op jou gewone strop. Baie dankie. Lappies, is daar iets ding wat jy kan byvoeg om vir die hengelaars te sê wat is die een belangrikste ding wat ek moet doen om groter vis te vang? Net een ding. Wat is die een ding wat ek moet doen? Tyd wat jy insit met kwaliteit tyd wees. So doen jou beplanning vooraf. Maak seker dat dit wat jy gaan doen, het jy 'n plan wat jy inglo en moenie hengel agter ander ouens aan. Hengel in wat jy glo en pas dit toe. Baie dankie. Dankie dat jy met ons tyd spandeer het. Ons tyd is nou op vir vanaand. Ek kan sien dat ons nog 'n bietjie tyd nodig het om in hierdie spesie ding in te gaan en groot vis te bespreek, maar dankie vir jou tyd. Skalk, baie dankie dat Supercar saam met ons gekuier het. Ons waardeer julle insette. Werner, en baie dankie. Ek wil net een laaste ding sê en dit is iets wat ek probeer altyd iets uitvat uit dit uit wat ons sê. Nou, dit wat Lappies, ek weet nie of die mense gehoor het hoe tegnies korrek hierdie ouens is nie en hoeveel detail hulle insit. So, jy weet, ek dink dis wat ons moet uit hierdie ding uitvat. 'N groot vis en detail nodig en ordentlike beplanning. Nou ja, daar het julle dit. Baie dankie dat julle saamgekuier het hier op For Anglers, die digitale platform wat hengel lewendig hou. Tot volgende keer, ons sien julle weer. En onthou, julle is awesome.